Wil graag met julle iets deel, moenie scroll nie. Het jy agtergekom as jy in die lewe verloor het en jy het niks meer nie, dan het jy ook nie meer vriende nie? Maar as jy iets het, dan het jy baie vriende. Want hulle wil almal net weet, waar kry jy dit, hoe het jy dit gedoen, hoe het jy vir dit betaal, hoe het jy dit gedoen? Want hulle weet jy gaan dit nou vir hulle gee, want jy sê jou hart is te klein, jy's maar sag en dan sê jy, ag wat, as jy dit wil hê, vat dit maar. Maar wanneer jy begin sê, ek sukkel, ek kry swaar, dan stap hulle weg, dan het jy nie meer vriende nie. Kom ek sê jou wat, ek het nie vriende nie. Ek het 'n vriend in God en hy help my en hy vat my aan die hand en hy sal my hierdeur dra, deur hierdie platform wat ek nou mee begin het. Hoekom is ek gewys om dit te begin? Hoekom is ek gevra? Hoekom is ek gedink? Hoekom het ek na dit gekyk? Want dit was 'n boodskap wat ek moes gekry het. Begin met hierdie program om vir jou 'n inkomste te genereer, want dit gaan swaar met jou. Jy kry swaar. Almal stap by jou verby, want as jy hulle help, dan is hulle vriende, dan is hulle daar. Maar as jy swaar kry en jy kruip, dan stap hulle verby. Ek voel vandag so. Ek het so seer. My bors is seer want ek het 'n bietjie van 'n verkoue. Maar ek kan die hartseer voel binne in my. Omdat ek moes uittrek uit 'n plek waar ek bitter baie gelukkig was. En nou moet ek trek na 'n ander plek toe om die besigheid wat ek bestaande hardloop te probeer aan die gang hou. Hoe dit gaan werk, ek weet nie. As dit gaan werk, ek weet nie. Maar my vertroue is in die Here. En daar is mense wat na mens opkyk en sê, Poppie, ek staan by jou. Van hulle stap weg. Maar hulle wat harte van siele het, wat weet en glo in 'n God en weet hy sal jou dra. Die mens dra jou nie, maar die Here dra jou. Hy sit jou op die regte pad. Soos jy voel jy kry swaar en jy wil met 'n ekstra inkomste begin, begin met hierdie inkomste wat ek mee begin het. Ja, ek kry ook nog swaar. Ek leer ook nog elke dag. Maar ek weet dit gaan kom. My dag gaan ook kom. Net soos dit vir ander mense gehelp het, so gaan dit vir ons ook help. As ek op my ouderdom met dit kon begin, wat stop jou? Begin met dit. DM my en sê, Poppie, kan jy my vertel hoe? Want ek het ook mense wat by my verbystap, omdat ek nie meer het wat ek gehad het nie. Maar as jy dit het, dan dank jy die Here daarvoor. Want hy help jou. Hy is ons Vader. Hy sal jou nie los nie. Hy help ons dat ons weer op ons voete kan kom. Lekker dag met God daarin. Bye bye.